Dis Silly en Pip en welkom by nog 'n episode van Pip leer om te teken, waar ons vir julle stap vir stap wys hoe om te teken. Vandag gaan ons leer hoe om 'n oulike ou krappie te teken. So, kry jou kryte, jou potlood en jou papier en hier gaan ons. Om ons krappie te teken, begin ons deur 'n groot ovaal te maak op die papier. Dit is ons krappie se lyf. Volgende gaan ons twee gebuigde streepies trek wat ons verbind aan ons krappie se knypers. Ons doen dieselfde aan die ander kant, want ons krappie het twee knypers. Pas op, knyp, knyp, knyp. Ons moet vir ons krappie voetjies teken of pootjies waarmee hy op die sand hardloop. En dit doen ons deur sulke gebuigde driehoekies wat amper rondrig lyk te teken. Aha, ons het 'n oulike krappie, so ons teken vir hom twee oogies en 'n groot glimlag. Twee oulike wangetjies en ons gee sommer vir hom 'n paar sproete, want ons krap is baie in die son. Daar sy. Nou kleur ons ons krap in. Sal ek oranje gebruik of dalk pink? Of selfs rooi? Watter kleur dink julle? Ek dink ek gaan sommer oranje vat. Kom ons kleur ons krappie in. Eers die knyper en dan die res van sy lyfie. Ag, dis 'n oulike krappie. En nou maak ons twee bloedrooi wangetjies. Daar sy, ons mooie krappie. Tada! Daar is ons pragtige prent van ons krappie vriend. Onthou maatjies, julle kan julle krap enige kleur maak, net soos wat julle wil. Onthou ook om vir ons julle mooi prentjies te stuur van hoe julle teken. Stuur dit na ons Facebook, Instagram of TikTok blad toe. Vra vir jou mamma of pappa om jou te help. En dan kan ons sommer vir al die maatjies wys hoe mooi julle teken.